Hierdie seisoen van Hier sit die manne is met trots geborg deur Clicks Bro Nation. Clicks, voel goed, betaal minder. Ons is vandag weer hier by Sorbet Man, saam met Tabby en haar span. En, wel, ek moet vir julle voorstel aan George. Want George gaan 'n face sculpting kry, ne? Ja, dat het my eindelijk net genooi vir die before en die after. Dis reg, ja. En ek gaan 'n scalp cleansing treatment kry, of soos ons dit noem op hier sit die manne, dis 'n kopvel bederfie. Sing baie uit daarna. Tabby, vat ons weg. So today, Frank, we'll be doing a scalp treatment. Okay. So a scalp treatment stimulates your follicles. Brilliant. So for you, we'll be doing a beard razor treatment. But what that does, we're gonna refine your lines on your beard and just clean it up so that it looks neater. That's great, want jy weet, ek het net 60% visie in die een oog, so ek kry altyd die lyne uit. Perfect. Okay, ek sien julle hande. Gaat ons. So we're gonna use the Moroccan oil dry scalp treatment. So we're gonna put a little bit of drops on your scalp, massage it in, leave it for 10 minutes, then we're gonna wash it off. So Frank, ek het al olie gecheck op my kar, maar nog nooit op my scalp. Ja, nee, ek ook nie. Ek kan voel het loopie. Ek voel asof ek gesalf word vir iets. Clicks Bro Nation. Skandeer die QR-kode vir meer inligting of om nou aan te sluit.